Dis tyd vir vanoggend se koerant en media bespreking en ons verwelkom vir Andries Cornelissen. Goeiemôre Andries. Môre Elsa, môre Pier. Môre my koerant. Goed, ons Andries se reaksie, ek weet nie. Ja, mens weet nie netwendig wat om te sê nie. Andries, kom ons begin by netwerk 24. Transnet los vir eers SEB kriteria. Ja, dis 'n storie van rapport van gister, maar dis hulle sal onthou ons het gepraat oor die konstitusionele hof se uitspraak. Ja. Waarin die verkrygingsregulasies onregmatig verklaar is. Maar daar is niks in sy plek gesit nie. En toe was daar die brief van die DG van die tesourie en hy het toe nou gesê maar jy tot tyd en wyl moet eintlik hierdie tenderprosesse moet eintlik tot stilstand kom. Nou dit werk natuurlik nie vir die provinsies of die munisipaliteit of enige iemand nie. Wat dienste so, moet verskaf? Wel, hulle moet dienste verskaf en daar moet onderdele gekoop word en al sulke tipe van goed, jy weet. So Transnet het toe nou gesê maar hulle gaan vir tyd en wyl gaan hulle swart ekonomiese bemagtiging die kriteria eers laat vaar. Totdat daar nou duidelikheid is oor wat presies nou aan die gang is. Onthou daar is ook gevra die minister van finansies het ook gevra vir die konstitusionele hof om duidelikheid te gee oor wat geld nou. Met ander woorde kan hierdie van krag bly totdat hulle nuwe in plek sit, die wat nou onregmatig was. Dis die ou Pravin Gordhan regulasies van talle jare gelede. En of jy weet moet die vorige stel wat in 2011 in plek gesit is, moet dit eintlik nou weet nagekom word. So daar's nog groot onsekerheid daaroor. Maar nou het Transnet het basies besluit, weet hulle moet nou eers swart ekonomiese bemagtiging wat hulle gaan doen is hulle soos wat dit voorheen toegepas is, ek dink dis in terme van die 2011 regulasies is dat die swart ekonomiese bemagtiging tel net 'n sekere persentasie van die oordeel wat gevel word oor 'n tender. 10 tot 20. Onthou die Pravin Gordhan regulasies het basies bepaal dat as jy nie voldoen aan SEB nie, dan mag jy nie eens tender nie. Ja. So dit is nou 'n verandering daai, maar ek dink die belangrike ding wat 'n mens na moet kyk is die houding van staatsondernemings oor hierdie tipe van goed. En is die woordvoerder van Transnet wat hier aangehaal word in die berig en dit is eintlik hoekom ek daarna wou verwys het. Dis nou meneer Ayanda Shesi, hy is Transnet se woordvoerder. Wat sê volgens Shesi is Transnet nie gelukkig met die besluit wat hulle moes neem nie en beskou Transnet 'n verkrygingsmeganisme wat slegs op die laagste koste toegeken word as anti-transformasie en herindustrialisering. Met ander woorde weet hulle hou nie daarvan om die laagste koste te spandeer nie. Hulle wil eintlik meer geld spandeer want dan kan hulle vir iemand weet dan is dit nou transformasie en herindustrialisering. Die ding is dit waarom moet die transformasiefaktor die koste oortref? Met ander woorde as jy dan nou ook weet transformasie en die laagste koste. Waarom is daar 'n prys wat ingebou word in transformasie? Met ander woorde dis nou regverdig. Jy kan die tender kry want jy voldoen aan die transformasie, maar jou prys is nie die laagste nie. Amper 'n beloning vir my. Dis met ander woorde dis eintlik waarom nou kan 'n mens verstaan waarom dienslewering lyk soos wat hy lyk. Waarom staatsfinansies lyk soos wat hy lyk? Want dit is maklik. Jy voldoen aan die transformasie kriteria, ons gee vir jou die tender. Daar word nie eintlik werklik, jy weet, 'n ander oordeel daaroor gevel nie. En dit is die probleem met weet as jy net kyk na transformasie as jou kriteria vir waarom jy 'n tender toeken aan 'n sekere besigheid. Ek moet vir jou sê herindustrialisering wat hulle daar sê vang my nog steeds. Met ander woorde om dit meer effektief te maak is ook nie goed. Ja, dis ook nie. Dis ook nie 'n goeie idee nie. As jy sterk maatskappye het wat teen 'n goeie prys vir jou iets kan verskaf. Ja, nee. Dis nie 'n goeie ding nie. Die industrialisering nie. Nee, dit moet transformasie wees, ja. Goed, Andries, Netwerk 24 berig ook president lei afvaardiging na Verenigde Arabiese Emirate. Ja, daar's 'n baie spesifieke rede hoekom ek hierna wou verwys het want die president is in die Verenigde Arabiese Emirate. Dit is nou die sogenaamde, weet ons trek in 2022, maar hierdie ding is uitgestel en hulle hou by die naam. Ek neem aan pamflette is gedruk. Hulle hou by Dubai Expo 2020. Met plakate is gemaak. Dinge is gereël met 2020. So hulle die president is nou daar vandag in Suid-Afrika dag by die Dubai Expo 2020. Ons maak asof die laaste 2 jaar nie gebeur het nie. En die enigste rede hoekom ek daarna wou verwys het is ek sien die minister het 'n paar mense saam met hom gevat. Onder andere ja Toko Dudiza saam met hom, die minister van landbou. Pravin Gordhan, die minister van staatsondernemings, Blyden Simandi, minister van hoër onderwys en innovasie en Ibrahim Patel, die minister van handel, nywerheid en mededinging. Hulle is saam met hom in die afvaardiging. Maar daar's sekerlik dan plek op die vliegtuig dat hy die Guptas kan saam terugbring. Ja. So ek hoop hulle hulle moet daar iewers nie ek hoop hulle gebruik die geleentheid ook om te gesels oor wanneer gaan julle die Guptas aan ons uitlewer? Ja. Want dit is die ander, jy weet ons gaan na hierdie lande toe en hierdie is die tipe van lande wat in die pad staan van
misdaadbestryding onder andere. Mense nogal gehoop die minister van Justisie en Korrektiewe Dienste is ook op daai vliegtuig. Ja, ek bedoel die minister absoluut ja. Ek sou gedink het Ronald Lamola en 'n paar van die staatsveiligheidsagentskap se mense. Dat ons hulle sommer daar in die donker op die vliegtuig laai. Goed, Andries Marula Media, Biden slagter Putin kan nie aan bewind bly. Ja, die agbare president van Amerika, Joe Biden het sy mond oopgemaak en voete omgeruil. Dis hy het gepraat van die hy het verwys na Putin as die slagter, dis een van daai dinge, maar hy het gesê wat nie aan bewind kan bly nie. Nou onmiddellik die diplomatieke gemeenskap hoor toe nou weer regime change. Ja, jy gaan dus weer onthou dis die Amerikaners verstaan jy, hulle is dit is wat dis hulle diplomatieke probleme sodra hulle praat van maar iemand moet verwyder word. Jy weet sonder dat daar 'n of ander proses weet hulle reken mos hulle moet besluit wie is die president van lande en sekere van goed. So onmiddellik was daar 'n diplomatieke herrie geweest en die Amerikaanse weet die regering, die Withuis en almal het teruggekrap en gesê maar dis nie wat hy bedoel het nie. Uiteindelik bedoel jy weet dat hy die sterk invloed wat hy het in die streek rondom hom en weet wat hy vir lande wil voorsê en so. Dis wat hy dis eintlik wat Biden bedoel het. Wanneer sê ons wat ons bedoel en bedoel ons wat ons sê? Wel, die ding is as jou president, jy weet nie heeltemal by sy volle positiewe is nie, dan gaan jy hierdie tipe van goed om te gebeur. So die oorlog is nou nog aan die gang. Jy weet as jy mense te oorlog kan noem, jy weet as want die ding is dit is 'n baie lae intensiteit eintlik, jy weet as jy ja, ek weet oorlog is altyd sleg. Ja. Ek sien die paus het ook gepraat daarvoor dat die mensdom moet oorlog verban. Voordat oorlog die mensdom uitwis. Deel van die mensdom. Ja, ek dink die paus leef in die illusie, verstaan jy, waar die mens betrokke is, gaan daar altyd een of ander vorm van 'n konflik wees. Waar daar twee mense by mekaar is, gaan daar 'n konflik. So dis menslike natuur. En die ander ding is hulle begin weer vandag in Turkye praat. Daar die onderhandelinge gaan voort die volgende 3 dae. En die interessante ding daarvan is dat Oekraïne het gesê dat hulle wil 'n neutrale posisie inneem. Dis hulle aanbod eintlik aan Rusland. Dat hulle wil nie meer eintlik, jy weet, as dit die vrede gaan handhaaf, as dit die oorlog gaan beëindig, dan is hulle bereid om 'n neutrale so hulle wil nie, hulle stel nie meer belang in NAVO nie. Maar dit was oorspronklik die rede. Ja, onthou dis mos een van die dit was Putin se groot rede is die sekuriteitsrisiko's in NAVO, weet wat in beweeg in Oekraïne en as Oekraïne nou deel word van NAVO. So dit lyk asof Oekraïne is weet hulle is bereid om goedjies op die tafel te sit om van hierdie oorlog 'n einde te maak. Want ek dink hulle het ook al begin besef dat NAVO nie gaan intree nie. Zelensky het nou weer gevra al wat hy soek is net 1% van wat NAVO het. Is al wat hy wil hê net stuur net 'n vliegtuig of 2. Ja, maar die ding is dat jy weet NAVO wil nie ingetrek word in precies, die ja. gewapende konflik nie en dit is waar die probleem lê. Goed, dan beweeg ons aan na Netter 24 so ry die LP sit so en jy betaal daarvoor. Ja, dit kom so af en toe kom die storie verby, jy weet. Ja. Ons sien dit vir alles wanneer ons 'n nuwe kabinet kry of nuwe aanstellings. Jy weet is daar kry jy hierdie ding van waar die agbare parlementslede jy weet vir hulle nuwe voertuie aanskaf. Want jy sien ons praat die heel dag oor armoede. Ja. Ons praat oor werkloosheid. Ons praat van verstaan jy hoe sleg dit in Suid-Afrika gaan en ons almal moet eintlik net jy weet ons moet net 'n bydrae lewer en ons kosbare geldjies jy weet gee vir die staat dat hulle beter kan vaar en ons belasting betaal. Nou hierdie is 22 van die land se 59 ministers en adjunkministers. Hulle het sedert Maart 2019, jy weet nou intussen het ons nou nog COVID ook gehad en so aan hulle kon daarom lekker rondry. 'n Nuwe voertuig gekoop. Ons het 19 miljoen rand spandeer aan die 22 mense se voertuie. Sure. 11 van hulle het boonop meer betaal vir hulle nuwe rygoed as wat hulle ingevolge die ministeriële handboek mag bestee. Nou sedert einde 2019, hulle mag R700.000 bestee aan 'n nuwe motor. Nou daar's baie ander opsies in Suid-Afrika. In terme van R700.000 en laer, is daar 'n redelike hoeveelheid opsies wat jy het. Behalwe as jy dubbel kan jy 'n bakkie wil koop. Ja, want dan moet jy bietjie meer betaal. Maar jy moet onthou hierdie sluit ook nog nie versekerings in en onthou hierdie elkeen van hierdie kom nou nog met 'n bestuurder ook. Jy weet ja, jy moet onthou hierdie is nie sommer net vir hier jy kan van die prys van die voertuig nie. Nou as jy kyk na Nkosi Sazana Dlamini Zuma se uitvare 'n Volvo gekoop teen R806.000. Dan is daar Fikile Majola en Nomalungelo Gina. Het jy al ooit hulle name vooroggend gehoor? Nee, nou eers. Nou hulle is die twee adjunkministers van Handel en Nywerheid. Is daar twee adjunkministers? Ja, want jy sien ons het nie net Ibrahim Patel wat in die pad staan van Handel en Nywerheid nie, daar's nou nog twee adjunkte ook. Weet hulle moet ook nog keer. So hulle het in Oktober 2021, want jy sien terwyl die res van ons in COVID was, in lockdown, het hulle vir hulle self
twee BMW 5 reekse gekoop teen R800 000 en R743 000. Oh, dis lekker. Maar daardie minister moet ook daar met 'n R800 000 voertuig rondry. Ja, wat is daardie minister? Pravin Gordhan, jy weet een van die voormalige kommuniste, wanneer laas jy van hom gehoor dat hy iets doen? Ja. Die minister van openbare ondernemings. En sy het een ook Pumulo Masuale. Nog 'n naam wat jy voor nog nie gehoor het nie. Ja, sy het ook, hulle het vir hulle elkeen 'n Audi A6 gekoop vir R783 000. Maar kommuniste moet mos nie dierkarre ry nie. Ja, maar jy sien die ding is as 'n mens eers 'n BMW ontdek het of 'n Mercedes-Benz, dan is kommunisme is dan 'n paar ou Lada Nivas wat hulle kan vir hulle gee nie. Ek is seker daarvan daar's 'n Nissan 200 NP200 nie iets Russies. Iets Russies, ja. Balula het vir homself ook ietsie gekoop, 'n BMW 5 ook vir R748 000. Vir kille? Ja. Ja, maar meester, 'n man van klas, mens moet mense het oorspandeer met miljoene vir hom vir 'n voertuig. Ja. Bekkie Cele. Hy was altyd hy verskaf ons altyd die vermaak. Ja, ja, ja. Hy het geweier om die DA se vraag te antwoord want hy sê dit gaan oor dit kan sy veiligheid in gedrang bring. O. As ons nou weet wat se voertuig hy ry, dan gaan mense hom teken. Ja. Ja. Dan gaan ja. So dis onbekend, daar's maar 'n vraagteken. Ja, ons weet nie wat hy van gekoop het nie. Is daar 'n vraagteken. Maar daar's dalk 'n baie goeie rede hoekom hy nie wil sê nie. Hy het waarskynlik ook vir homself ietsie groters gekoop as R700 000. Mhm. Maar dis baie lekker. Ek gaan 'n minister word in die kabinet. Dis 'n mikpunt, ja. Ja. Iets om vir te werk. Netwerk 24 of nie. Slegs een van 6 VS dokters betaal. Ja, jy sien en dis hoekom ek wou verwys het na die motors. Want om een of ander rede die stelsel werk uitstekend wanneer 'n minister of wat, 'n minister vir homself 'n voertuig wil koop vir R700 000. Ja. Hier het ons nou die Vrystaatse dokters. Nou dis een van die 6 dokters wat hulle internskappe in die Pelinomi Hospitaal in Bloemfontein doen en sedert Januarie op maande se salaris en oortydbetalings wag. Een van hulle is nou betaal, een van die 6. Hulle wag maande lank om betaal te word. Maar wanneer 'n minister of 'n adjunk minister R800 000 aan 'n voertuig wil bestee, dan gebeur daai transaksietjie net so. Hierdie is dokter Kiki Mosegle, 25 jaar oud. Sy doen haar internskap. Sy is besig om te voltooi sodat sy haar diensjaar kan begin. Sy is nou uiteindelik betaal, maar sy sê die bedrag maak nie sin nie. Sy is net 'n gedeelte betaal. En ja, sy moes onder andere haar mediese fonds staak. Sy het 'n 20 maande oue baba seun by die huis. Maar hoe kan enige iemand 'n lewe maak as jy vir maande lank nie betaal word nie en jy weet nie wanneer jy betaal gaan word? Ek sien daar's dokters in Rustenburg, dokters in Tabantsu ook wat nie betaal is nie. Ja, die ongelooflike ding wat ook hier gesê word is een van hulle skuif nou Noordwes toe. Hulle sê hulle hoop dit gaan beter in Noordwes met die betaling. Alho, perskus. Ek het 'n verrassing. Dis baie hoopvol. Ek het 'n ongelukkige verrassing vir daardie dokter. Ai. En hier is dokters, nê? Dis dokters. Dis mense wat 'n redelike lang tydperk bestee het om opgeleid te word tot op hierdie vlak. En dan moet hulle nou hierdie verpligte werk doen. Jy weet voordat hulle kan en nie eenvoudig vir 'n duur Duitse sportnutsvoertuig. Nee, hulle het nie hulle ry nog nie met 'n R700 000. Dis onredelik dink ek. Nutsvoertuig nie. Goed, ons gaan binnekort voort met die res van hierdie koerant en media bespreking, so jy kan ingeskakel bly daarvoor. Ons gaan voort met vanoggend se koerant en media bespreking met Andries Cornelissen. Weer eens welkom Andries. Dankie Elsa. En ons kyk volgende na berig rakende die chaos by die hawe of hawens. Ja, dis die opskrif van rapport tonne vrugte vrot weens hawe chaos. Ons het al gepraat oor die kwessies rondom die hawens. Ja. Ek dink wat belangrik is in hierdie is dat ons moet hier verstaan is dat weet Suid-Afrika ons het 4 groot vraghouer hawens. En as jy kyk na daar's 'n indeks van 351 hawens. En Kaapstad op nommer 347. Wat onthou? 351, so 4 van die 351. Maar Kaapstad op nommer 347. Dis nou volgens die Wêreldbank, nie volgens een of ander weet klein indeksie nie. Is die land se bes funksionerende houer terminus. Op 347 is ons eerste hawe uit 351 uit. So jy weet ons kan ons nou nie dink dat ons mededingend kan wees en dis die tipe van goed wat weet verlede week het ons die beleggingskonferensie gesien. Jy weet dis groot fanfare, jy weet daar word groot geld spandeer aan jy weet klein vingeretjies en goetjies en verstaan jy dit lyk fantasties. Die probleem is dat solank as wat jy hierdie tipe van goed het, kan ons nie vorentoe gaan nie want dit is waar jy weet jy aangemeet word. As enige iemand nou kyk na kom ons doen besigheid met Suid-Afrika. Waar is hulle hawens? 347 is ons beste een uit 351. Jy weet dit maak ons net nie sin nie. Jy weet jy ontpraat hier van landbouleiers wat reken soveel as 1 miljard rand se uitvoervrugte hierdie seisoen gaan nie hulle markte in die noordelike halfrond bereik nie.
Dit verteenwoordig 10% van die landse steen en sagte vrugte uitvoer. Nou, kan jy self indink, 1 miljard rand, verstaan jy, dit gaan oor werksgeleenthede, dit gaan, daar is die hele ketting van mense wat uitverloor, as gevolg van hierdie, kyk, ons praat weer eens hier van Transnet. Ja, en dan weet ons, hierdie is waarskynlik weer gevalle waar mense aangestel is, jy weet, daar is mense wat in beheer is van hierdie havens en sulke goed, en hulle het waarskynlik, daar is al gloeiend oor hulle berig, verstaan jy, van wat se prestasie dit is, om nou aangestel te word as die hoof van hierdie hawe. Maar wat doen jy? Wat doen jy jou werk? Hulle praat van die toerusting wat gebreek is, kragonderbrekings. Boere kan nie self gaan kyk of die vraghouers weet aan krag gekoppel is en sulke. Ek weet nie, dit, weet, jy kan nie so vorentoe gaan nie. As jy kyk na die Kaapse hawe, hulle is, dit vat nou gemiddeld 8 dae wat 'n skip in Tafelbaai wag voordat hulle die hawe kan binnegaan. Dit behoort nie meer as 'n dag te wees nie. Die omkeertye vir skepe is tans gemiddeld 15 dae, terwyl dit veronderstel is om 4 dae te wees. Die hawe verskaf tans ongeveer 15,009 vraghouers, verskuif tans ongeveer 15,009 vraghouers per dag, terwyl dit veronderstel is om 18,000 houers te skuif. Weet jy kan nie, daar's kriteria, goed word gemeet. En as jy nie daaraan voldoen nie, dan val jy van die waar. Dan moet mense kyk, wat is die toepassing van die kriteria, hoe word het... Maar waar is die prestasiebestuur? Ja. Dis die type van goed wat ons dan moet kyk. En natuurlik sien as jy die impak daarvan is nie net op uitvoerprodukte nie. Dit het op spesifieke industrie betrekking, op die landbou, op vervaardiging. Daar is spesifieke industrie. Maar dit is juist die goed wat ons vir mense vertel, dit is waar ons werk gaan skep. Ja ja. Ons fokus op hierdie bedrywe want hulle gaan vir ons wil werkloosheid oplos. Dis arbeidsintensief. Ons gaan mos daar gaan ons die besighede werk. Wie is besig om hierna te kyk? Wie werk daaraan? Andries, ons kyk na 'n storie raak in 'n Batabile Dlamini. Ja. Terwyl ons praat van ongiere karakters. Dit is nou die ANC se Nasionale Uitvoerende Komitee, die naweek 'n belangrike vergadering gehou. Onder andere Batabile het dit bygewoon. Jy weet, sy is skuldig van sy myneet. Ja, myneet is mos maar een van daai goedjies wat, jy weet, is... So wat? So, was seker 'n wit leentjie wat sy vertel het. Genau. Maar sy het gelieg oor, onthou jy, dit was die pensioenproses, die toelaatproses. In 2017, ja. Korrek, ja. En sy het onder eed gelieg. Dit is nie 'n... Maar nou ja, sy was daar, sy is die president van die Vroueliga. Jy weet, maar ons gaan nou vanmiddag hoor. 2:00 vanmiddag het Paul Mashatile, die tesourier-generaal van die ANC, hy het 'n nuuskonferensie. Want Jesse Duarte is met siek verlof. En natuurlijk, ons weet, Magashule is in die hof. Verlof. Hy is bezig met die hof, ja. So, Paul Mashatile gaan die nuuskonferensie toespreek. Onder andere wat hulle sou bespreek het, is die skorsing van Batabile Dlamini. Ja. Jy weet, as jy kyk na die, onthou, Magashule is nog nie skuldig bevind aan iets nie. En hy moes op sy staan. En hy is weg. Ja. So hier praat ons nou van, sy is al reeds skuldig bevind, sy moet nog net gevonnis word. Maar die etiekkomitee het mos nou gesit, wat is dit, Vrydag of wanneer? Wel, die Nasionale Uitvoerende Komitee is maar die mense wat die finale tipe van besluite oor hierdie goed neem. Ja. So, ons sal moet wag om te sien vanmiddag wat is nou die plan met Batabile Dlamini. Maar sy het by die vergadering van die Nasionale Uitvoerende Komitee opgedag nog steeds. Ja, sy, maar onthou, sy is 'n lid. Sy is nog nie geskors of enigiets. So niemand het 'n besluit geneem oor haar nog. Nee, kyk, daar was groot skerp kritiek daaroor geweest, want wat hulle sê is maar hoekom is sy daar? Want sy is nie veronderstel, maar onthou, sy is die president van die Vroueliga. So daar was waarskynlik 'n argument, maar die Vroueliga hulle moet, en dit is my vermoede dat jy weet, is hierdie tipe van goed wat rondgeskop word. Weet, maar eintlik is dit die Vroueliga moet daaroor besluit en maar nou ja. Maar soos jy sê, as jy mens kyk wat met Magashule gebeur het, moet daar nie 'n onderhandeling wees of dit is die besluit van die ANC, so hulle moet net daarby hou. Jy weet, Magashule, daar's gesê hy moet gaan. Want hy word aangekla van 'n ernstige misdaad. Nou ja, sy skuldig bevind aan myneet, soos ek sê, dalk is myneet een van daardie wat die ANC kan mee saamleef. Ja. Fans live berig oor SAF toe. Ja, dit is 'n interessante storie bloot omdat dit gaan waarskynlik hier oor politieke manoeuvres binne in die in hierdie federasie. Ja. Is 'n groot arbeidsfederasie, onthou hulle kom almal uit Kusatu uit en sulke goed wat dit waar dinge bitter geraak het. En nou lyk het vir my as ek aflei van wat hier aan die gang is dat Zwelinzima Mawawi en Irvin Jim van Nomsa. Hulle daar's 'n politieke skuiwe rondom die twee. En blykbaar sit Jim agter die klagtes teen Mawawi en nou is die amptsdraers van SAFTO is geskors want hulle word nou daarvan beskuldig dat hulle nou die beweging in onguns gebring het of weet die reputasie skade gedoen het. Maar nou ja, kom ons kyk wat gebeur met die situasie rondom Mawawi en Jim, want dit is maar die geveg rondom SAFTO. Vier poste is nou vier bestuurende poste is nou geskors. Ja.
die tesourier, die nasionale amptsdraers. Die nasionale amptsdraers, skus, dit is 'n baie mooi woord. Die tesourier, die sekretaris-generaal, wel, die sekretaris, die visiepresident of die visie en die president. Maar die myn konyn wat ons wil sien maar waar vir jy staan nog. Nou sit mense Ja, maar sien, hierdie is nou in reaksie op die beskuldigings teen hom. So hierdie is eintlik nou die Wawie groep wat nou hulle mag uitoefen. Toe die topstruktuur eerder weggejaag. Ja, want kyk, hulle wou hom skors. Die amptsdraers het vir hom 'n brief geskryf. Maar was dit, waar was dit? Was dit oor die vuurwapen wat hy dra in Kyk, daar was kaarte, daar's 'n blykbaar is daar 'n kredietkaart of 'n ding ook van die aanvang vir dit. Ja, kyk, ja, meneer Wawie is hy hou van die lekker lewe. Mm. Ja, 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 want ek weet daar's dit en dan staan die vuurwapen wat hy in die vergaderings inbring en. So daar's Hy is ook 'n man wat weet hoe om elke vierkante meter van 'n kantoor te gebruik. Ah. Elke vierkante meter. Goed, Andries, ons wil jy nog iets sê? Nee. Dis is vir my fantasties dat mense wat in Suid-Afrika besig aan die hoof is van Unis bietjie meer lyk soos die mafia as iets anders. Hulle lyk so. Ek sê nie hulle is nie. Ja. Ek sê nie hulle is nie. Absoluut, ja. Dit lyk net so. Netwerk 24 berig skrywers breek weg na Betulie se boekhotel. Ja, hierdie het nou vir my gelyk na 'n vermaaklike manier om 'n naweek deur te bring. Ja. En ek dink die Royal Hotel op Betulie is 'n plek wat 'n mens moet gaan besoek. Dit is 'n baie lekker plek. Was jy al daar? Mm. As jy praat van 120,000 boeke en 80 langspeelplate, ek dink 'n mens kan jouself vermaak vir 'n naweek. Maar dis 'n groepie skrywers wat wegbreke doen. En dan gesels hulle en skryf en al sulke tipe van goed. En hulle het met 4 begin en nou is hulle al 12. Oh. Maar dit lyk soos 'n plek wat mense gerus 'n draai moet gaan maak. Mm-hmm. Daar by die Royal Hotel in Betulie. Ja, mense kan gerus as jy van tussen Gauteng en in die Kaap reis per voertuig, kan jy gerus in Betulie gaan oorslaap. Ja, dit is 'n baie lekker ervaring. En die eienaar van die hotel vertel jou van alles. Dis baie lekker. Hy kan jou Anthony Hocking. Anthony. Ja, Anthony se naam. Ja, ek sien nou vertel spookstories en al sulke tipe van. Ja, dis baie soos hulle sê entertaining. So ek kan sien ek kan verstaan dat skrywers so intussen sal wegbreek en 'n lekker tyd daar gaan hê. So baie lekker plek. Andries, wil jy enige iets byvoeg na aanleiding van die vuisgeveg daar by die Oscars? Ja, ek sien is nou interessant want dit is eintlik is dit vir my is die interessantheid daarin, verstaan jy dat jy moet onthou ons praat hier van die vermaaklikheidsbedryf. Dis mense wat baie sterk steun op jy weet die vryheid van spraak en die vryheid van media en die vryheid van uitdrukking. Jy weet en hier ek sien Chris Rock die grap wat hy gemaak het is Jada Pinkett Smith, sy het mos blykbaar een of ander haar toestand en haar kop is kaal geskeer en hy toe nou met verwysing na haar in sy opening by die Oscars het hy gesê hy sien uit na G.I. Jane 2. En ons almal weet dis nou die verwysing na weet die kaal kop van Demi Moore in 1997 se rolprent. En blykbaar het dit Will Smith ernstig omgekrap en hy is toe uit opgestorm en toe vir Chris Rock in die gesig geklap of geslaan of wat ook al. Ons moet wag om te kyk om te sien presies wat gebeur het. Of jou ordentlik geval het of nie. Ja, maar blykbaar is dit ook, hy het in 2016 ook na haar verwys en het gegaan oor haar kritiek op daar's nie genoeg swart benoemings vir die Oscars en sulke goed nie en toe het Chris Rock onder andere gesê dat jy weet maar sy was net nie genooi nie. So dit is daai tipe van ding maar so hierdie is waarskynlik bietjie van 'n aanloop, maar jy weet hierdie mense gebruik elke ding moontlike ding as bemarking. Weet, yes, gelukkig vir Will Smith hy hierdie Oscar gewen vir die beste akteur vir King Richard, so Jessica Chastain vir Tammy Faye, so dis waar ek wonder, is dit nou maar 'n bemarkingsveld tog hier, is dit 'n move om nog likes op Instagram te kry of wat? Ek is seker weet dis mense wat hulle lewens meet aan likes en Ja. Instagram followers en ja. Maar dis interessant, jy weet dat iemand soos daardie, jy weet wat in 'n bedryf is wat sterk staat maak op die vryheid van uitdrukking, vryheid van spraak wat nie 'n grappie kan vat nie. En want dit is wat humor is. Verstaan jy? Komedie is maar satire. Jy's aan die ontvangkant daarvan. So dis interessant. Dit sal interessant wees om te hoor hoe hy homself verduidelik. Ja. Will Smith. Ek kan verstaan dat hy net vir sy vrou opstaan tipe van ding. Maar ja, hy moet dalk 'n bietjie twee keer dink voordat hy. Ja, en wat 'n aanrandingsklag tussen akteurs. Ja. Ja. Sensuur is wat hy toegepas het. Ooh, okay. Andries, het jy Instagram? Man, ek kan nie onthou nie. Want dan wil ek moet antwoord die vraag baie duidelik. Ek wil net bitter graag dan ook een van sy followers wees, dis maar of wat ek wou gesê. Ek sal my Instagram rekening kry sodat ek elke ook my maaltye kan afneem. Ja, ek sien volg. Ek sien volg. Sê jy my volg? Ek sien volg. Ja. Okay. Ja. Soos 'n disipel. En elke plasing gaan like.
Natuurlijk. Dis die belangrikste, ek meen dit is nou. Hier in Pretoria is ek seker daarvan kan 'n mens baie foto's van boerewors neem. Nou braai jy. Soeibrandmasjiene. Goed, daarmee nou vanoggend so Koerant en Media bespreking. Andries, baie dankie. Altyd 'n plesier.